Ek wil vir jou welkom sê as jy nuut is tot die geloof of miskien het jy baie onlangs weer teruggekeer na die Here toe nadat jy afgedwaal het, dan wil ek vir jou sê welkom hier, jy's op die regte plek. Dit is die enkel beste besluit van jou lewe wat jy ooit kon gemaak het. Dat ek het 'n bepaalde idee van wie God is en ek hou vas aan daai idee van God en as God 'n plan oor my pad bring dan en die twee goeters kom nie by mekaar uit nie, dan moet daar 'n fout wees met die plan. Dan moet die plan korrup wees. Sien, dis soos baie mense maak met die kerk. Baie mense kyk na God en hulle is lief vir God en hulle beeld, hoor mooi, hulle beeld van God. Dan kyk hulle na hulle beeld van God en dan kyk hulle na die kerk en sê hulle: "Nee, die kerk is nie vir my nie, dit kan nie wees nie," maar hier is nou die nuus wat jy moet hoor. Die kerk is die plan. Daar is geen ander plan nie. Die kerk, soos wat jy hier sit, daar's geen ander komitee, daar's geen ander slim dominee of pastoor of begeleier of musiekleier of groepleier of een of ander iemand wie se plan. Hierdie is die plan.